Asai, hallo allemaal, het is wonderlijk om met jullie te gesels. Ek hoop regtig hierdie programma is een seën vir julle. Ek hoop het seën julle, ek hoop dit bemoedig julle, versterk julle. My e-pos is daar is gewoonlik, of Facebook link is ook gewoonlik onder in die banner. Asseblief stuur my getuienisse of vraag. Gesels met ons, kontak ons, as al enige gebedsversoeke asseblief, kontak ons gerus, as al gebedsversoeke of getuienis of enig iets is, en ons bid graag saam met jou en vertrou die Here julle sal aanraak, en dis die hele doel van die program, is versoening, is versterking, is bemoediging, niks met my nie, is vir die Here, dis net nog een platform, wat die Here vir ons gegee het, om sy liefde vir julle te verkondig, en sy glorie in julle te verkondig, en te vertrou dat hy julle sal aanraak, met alles in ons hoop ons dat die Heere jou sal aanraak en dat dit een blessing vir jou sal wees. So Vader in die naam van Jesus, kom sien ons program Heere en kom sien ons tyd saam tot eer van die naam. Ons doen dit vir u, tot u eer, tot u wil, tot u glorie. Word verheerlik deur wat ons sê, doen, dink en just honor you Lord, we love you en mag alles wat ons doen in u naam tot in ewigheid ek wil, dit ripple effect tot in ewigheid he. We gaan maar aangeraak word hierdie liefde. In Jesus naam. Vandag wil ek gesels rondom, kom ons noem het, sien sy goedheid in alles, soek sy goedheid in alles. Ek sien goed met titels nie, maar ek wil gesels om God sy goedheid ten alle tyd probeer onderskei, identificeer. Jy sien, dit is nie altyd makkelijk nie, ek weet, ons baie vraag, ons kry baie vraag rondom Godse goedheid, as jy kyk na die virus wat die was, die oorlog, die dood, weet, christene wat vermoor word, reg oor die wereld, in sekere lande, siektes, dood, weet, klomp, alaai, wat ons sal sê, slechte goeders, waar is Godse goedheid in dit? En dit is nie altyd een makkelijke vraag om te beantwoord nie. Maar die woord sê God is goed. Ek wil vir julle gaan lees, Markus 10, verskoon Engels, het sê vanaf vers 17, and as he was setting out on his journey, a young man ran up to him, knelt before him and asked him, good teacher, what must I do to inherit eternal life? And Jesus said to him, why do you call me good? No one is good except God alone. Ek wil bykie gooi julle gedagtes draai rondom hierdie. Nee. Hy sê, niemand is goed behalve God nie. So, ek wil so sien. So, as hy praat met die jongman, hy sê, hoekom sê ek is goed? Dat is het een wat goed is. Dis God. So, wat Jesus ook hier so sê, is as jy aangaan met jou opinie, as jy aangaan met die gesprek van ek is goed, moet jy erken ek is God. So jy moet erken, dat jy het al gesê ek is een goeie teacher. So as jy sê ek is goed, ek sê vir jou as een wat goed is ons God, dan moet jy erken ek is God. Moet jy erken ek kom van God. Vir jou om aan te gaan met die gesprek dat ek goed is. So hier sê Jesus vir hom, as jy aangaan, dan moet jy erken ek is God. So dis merkwaardige stelling, so hy sê vir hom, dat is nie een wat goed is. En dis God. So as jy aangaan met die gesprek met my, met jou opinie, dan herken jy ek is God. En in dit sê jy dan vir, maar dit wat ek aan veel sê, is lewe en waarheid. Hy sê nie daar nie, maar dit is wat die woord verder vir ons sê. As ek herken, hy is God, die woord sê, sy woorde, is gees en waarheid, is lewe. Dit sê, Jesus is die lig, en die lig was die lewe van mensdom. Hy is die lig, hy is die heerser, hy is die koning.
Sy woorde, die woord sê, die Bybel sê, sy woord bly vir ewig. Alles gaan vergaan behalwe sy woord. Sy woord, sy belofte is ja en amen. Dit wat hy sê gebeur, en wat hy spreek, kom terug met vrug. So wanneer ons na God toe gaan, as ons sê God is goed, ons sê Jesus is goed, erken ons, hy is God, want die woord sê, daar is net een wat goed is, en is God. So hy sê so, God is goed. En dat 2 Timoteus 3 sê dat die woord is uit, is hier God gespreek, God geïnspireerd, it's breathed out by God. Dit is sy woorde, hierdie woorde, geskryf deur mense hande, is Godse asem. Hy die woorde vir hulle gegee. Dit is my woorde, pen dit neer. Okay, so dis waarheid. So wanneer God sê, ek is enigste wat goed is, is dit waarheid. En as hy sê, ek is goed, beteken is ewig. God is nie goed een dag, en sleg die volgende dag. So ons moet 'n manier kry om daai versoening in ons harte te bring rondom, wanneer ons iets sleg sien, wanneer ons iets kwaad sien, wanneer ons, om te besef God is goed. Dit gaan nie verander nie. En al hoe ons kan ons self op 'n plek kan kry, wat ons kan in die sleg, in die seer, in die kwaad, kan sien dat God goed is, is wanneer ons ons self oorgee aan hom, nie het ons gees nie, ons lichaam en ons siel, om selfs ons eie gedagtes oor te lewe aan God en te vra vir vernuwing. Dit is hoekom Romeine 12 vers 2 vers 1 en 2, ek gaan sommige van julle lees. Dit sê, I appeal to you therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. So hy begin dit te sê, present your body as a living sacrifice. So wat sê hy, is offer gaan doodgemaak word. Nee? Offer word doodgemaak. So hy sê, bring jou lichaam as 'n offer om te sterf, om deur God doodgemaak te word, doodgemaak word, hoekom? Want Kolossense 3 sê, ons is nou dood, ons moet sterf van onsself, sê die woord. Die woord, Jesus lees die disipels sê, die een wat sy lewe lief hê, gaan verloor, maar die een wat sy lewe verloor, gaan lewe by God kry. So hy sê, so bring jou lichaam so dat het kan sterf, so dat een lewendig offer is vir die Here. Heilig en aanvaarbaar. Dit is ons aanbidding. Om ons lichaam voor om neer te lê, is heilig aanbidding. Dan sê het, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. So dit sê hier so, moenie gelykvormig word met die wêreld nie. Moenie soos die wêreld lyk nie. As ek en jy soos die wêreld lyk, is ons nie kinders van die Here nie. Ons moet uitstaan. Ons moet uitstaan. Tensy jy in 'n heilige wêreld is, moet jy uitstaan. Die wêreld is nie heilig, dis 'n gevalle wêreld. Ons is gemaak om uit te staan. Dis die woord sê, moenie. As mense nie kan onderskei, dat jy, as mense nie kan fisies sien, jy is anders te nie. As hulle nie kan sien, dat my leefstyl is anders te nie, is ek nie een kind van die Here nie. As ek nie teenstrijdig is met die wêreld nie, en dis een moeilike harde ding om te sê, maar dit is wat die woord sê, ek moet nie lyk soos die wêreld nie. Mense moet dadelik kan sien, hierdie ou is anders te. Ek moet nie lyk, ryk, praat of dink soos die wêreld nie. Ek moet 100% teen dit wees, want die wêreld is vervalle. Ek moet praat, dink, eet, slaap, koninkryk van God. Nuwe kultuur, nuwe mens. Ek moet lyk soos die Here. En as ek nie uitstaan in 'n skare nie, dan dien ek nie die Here reg nie. Ek moet uitstaan, ek moet anders te wees. Dis wat hy sê, don't be conformed, moenie soos die wêreld lyk nie. Maar hy sê, word verander deur die Afrikaanse vernuwing van jou gemoed, the renewal of your mind. Hy sê, jy word verander nie deur jou dade nie, nie om meer kerk toe te gaan, of meer te bid, meer te lees, nie, jou verandering moet hier gebeur, want jy sien, ons kan bid, ons kan lees, ons kan kerk toe gaan, 2 keer 'n dag vir die rest van ons leven, ons kan die armes, ons kan al die goeie werke van God doen, en nog steeds vasgevang wees in die wêreldse gemoed. Ons kan nog steeds met gedagtes van sonde sit, gemoed wat nie verstaan nie, want dit maak ons werke
dan 'n fisiese ding en nie 'n geestelike ding nie. Dis hoekom hy sê, moenie jy word verander nie deur te hardloop agter werke, goed, ja, is dit goed en al moet ons dit doen. Ons word verander deur ons gemoed. Die Engelse mind beteken jou emosies, jou denke, jou manier van dink, jou manier van redeneer. Wat hy praat van renewal of your mind, in die Grieks, die mind praat van jou gedagtes, jou emosies, jou intensies. So dit praat van dit wat jy dink, dit wat jy wil doen, dit wat jy voel, al die sielswese. Dit moet verander, sodat jy, as jy dit verander, is wanneer jy die perfekte wil van God kan onderskei. Okay? So ons moet, daai moet verander, die manier wat ons dink, die manier wat ons emosies hanteer, ons intentions, ons bedoelinge, al daai moet vernuwe word volgens die kultuur van die koninkryk, volgens die koninkryk self, volgens God se glorie. Dit is dan wanneer ons, dan kan ons die perfekte wil van God onderskei, om te sien wat hy wil doen, te hoor wat hy wil doen. Dis ook in Kolossense 3 vers 1 tot 3 sê, sit jou gedagtes in hemelse plekke. Bedink die dinge daarbo waar Christus is. En waar ons volgens Efesiërs 2 vers 5, is ons daar geplaas in die hemelse plekke saam Christus. So ons, daar waar ons gees access het, dis waar ons gedagtes moet wees, dis waar ons gemoed moet wees, ons moet daai dinge bedink. Dan word ons verander, ons word vernuwe, ons sê gelyk volg om die wêreld nie, ons begin dink soos Christus, ons begin dieselfde intentions hê, dieselfde bedoelinge as hy, dieselfde gemoed as hy, dan begin ons die perfekte wil van God onderskei, en dan kan ons God se goedheid in alles sien. Ten spyte van wat fisies manifesteer, God se goedheid sal altyd by ons wees. Ek gaan hierdie getuienis deel toe ek in Malawi was, toe het een van ons pastore siek geword. Ek het sy openingsdiens gedoen, ek het die voorreg gehad om sy openingsdiens te doen by 'n nuwe area. En hy het die trauma gaan sy seun was 'n jaar voor tyd, 'n jaar terug is hy oorlede, net van 'n kop sien en volgende oomblik is hy dood, niemand weet hoekom nie. 'N Jong man, ek dink hy was hoërskool, matriekse kant daar rond. Toe word hy hoe ek verstaan van sy pa se gronde afgedruk deur die broers, want hy is dink die jongste en daar's nie plek vir hom nie. Nou moet hy na 'n hele nuwe area toe gaan. Meeste van hulle is bestaansboere, so om net na 'n nuwe area toe gaan is nie maklik nie. Dis nie van gaan kry en te werk nie. Meeste van hulle is bestaansboere, so nou moet hy grond gaan soek. Hy moet die geld hê om die grond te huur en al sulke dinge. Maar in elk geval, die Here was goed vir hom. Hy kry toe plek om kerk toe, en hy het 'n paar mense. En hy roep my na die tyd om vir hom te bid. En ek bid vir hom en hy sê hy voel beter, as 'n swelling net so bo tussen sy bout en sy heup, as hy die swelling, en ons bid en hy sê hy voel beter. So paar jaar daarna sê vir my hy is in die hospitaal en ons moet na hom toe gaan. Ons soek hom, ons kry hom by een van die 3 groot hospitale in die noordelike area waar ons is nie. En later sê hulle, hy het gevind in 'n klein kliniek. En ek is besig om die pastoor op te laat, ons 'n boodskap kry, gaan nie goed met hom, ek sê, okay, gaan die les klaar maak, en ry ons dan om toe, dit is seker so uur en 'n half, sy ry afhangende van hoe jy ry, en dit was nie 5 minute nie, ek kry ons weer op my sy, so net oorlede, en ek glo die woord van die Here, ek glo Christus is in my, ek glo die Heilige Gees in my, en die woord sê Matteus 10 vers 8, ek moet die dood opwek, so ons klim in die kar, ek sê, ons gaan bid vir hom, stop die dagse aktiwiteite, ons gaan bid vir hom, Here gaan opwek. En vir 'n halfuur bid ons vir lewe en ek het 'n opwinding in my hart gehad dat hy sal opstaan. En hierdie keer was dit nie bestem vir hom om op te staan nie. Ek het in die gees gesien hoe hy sy liggaam verlaat het en langs die Here staan met 'n glimlag op sy gesig. Hy is by die huis en ek voel die Here sê hy gaan nie terugkom nie, hy is huis toe. En dis toe, en ek is baie emosioneel daaroor, en ons gaan toe huis toe, en die volgende dag is dan die begrafnis. Hulle het nie mortuary, so wat mense het, lijkskamers, en daar goed is so, hulle word dadelik begrawe. En in hulle kultuur stop alles, en die hele gemeenskap kom. Daar is seker 2000 mense daar gesit, vir sy heel dag lang begrafnis. En ek worstel met die Here, want ek het hierdie opwinding gehad, dat die ou gaan opstaan. Hy het net die nuwe kerk begin, hy sy kind al verloor, jy weet, lieflike mens gewees. My hart breek, en ek worstel met die Here, weet, hoekom
Hoekom is hy dood die eerste keer? Hoekom kan hy geen eerste kom bid nie? Ek het nie opgestaan nie. En al die vrae. En onmiddellik gaan die vijand kom en hy toets die goedheid. Hy val die goedheid van God aan. Hoe kan God het toelaat? Maar toch sê die woord in Jesaja dat die Here se gedagtes en sy weë, so hoog soos die hemel en die aarde geskei is, so hoog is dit bo ons en ons gaan nie alles verstaan nie. Ons hoef nie alles te verstaan nie. Sê ons ken ten dele en eers in die einde gaan ons ten volle verstaan. So ek soek sy goedheid hier in. En terwijl ek voorbereid vir die begrafenis, natuurlijk, ek is nou daar, so ek moet die begrafenis lei. Toe sit ek daar en ek kyk na al die mense en ek sien Godse goedheid in die geleentheid dat die 2000 mense sit waar die evangelie kan hoor. Dat uit sy doodheid kan God nieuwe lewe bring aan al die mense. En ek bid en ek maak myself rustig en ek fokus op die goedheid van God. En ek staan op om te bedien en 2000 mense luister nou vir my. En ek sê vir hulle, ek gaan anders te preek as wat julle ken. Julle allemaal praat gewoonlik oor die goedheid van die man wat dood is. Ek gaan praat oor die goedheid van God. En dat hierdie man wat vandag dood is, het vir julle gepreek en meeste van julle die geluister nie. Hy weet waar, ons weet waar hy is, weet jy waar toe jy gaan. En ek preek vir die evangelie, suiwer, regheid, woord vir woord, soos uit die Bybel uit. En meer as 500-600 mense, dalk plus, steek klaar om te sê, ons, toe ek sê, luister, wie, maar die tyd is nou, wie is reg om oor te gee? Steek meer as 500-600 mense hulle hande op om die Here te aanvaar. En ek sien Godse goedheid, en dat die dood van een seun, al is het hoe seer, al weet ons nie hoekom God toegelaat het nie, kom 600 nieuwe siele, die koninkrijk in die regstaande area het ons een pastoor opgelei om maar te plant nou, waar mense te gaan lei. En ek sien Godse goedheid, en dat uit die seer, bring hy nieuwe lewe. Maar ek moes myself toelaat om dit te sien, ek moes myself toelaat, om die seer, die onzekerheid, een kant is, en vir jy te vraag, Here, waar is die goedheid hier? Vernieuwe my gedagtes, dat ek die goedheid kan sien, en dat ek kan doen dit wat die vir my vraag. En geef my die geleid om te preek, vir al die mense, en so baie kom die bekering, en ek glo nou, het gaan vrug oplever, ons sal sien in die maand wat kom, gaan ek opvolg om te kyk of vir die kerk te kom. Maar ek moes my manier van dink vir aan om te sê, God bly goed. Nou van julle gaan dalk deur 'n moeilike tyd, vir verskeie redes. Ek het ook terugkom dadelijk weer na gesond geword het, het ek met mense gesit wat ook deur klomp demonies goed gegaan het, en seer en molestering en allerlei dinge. En die eerste ding wat hulle vir my sê, terwyl hulle nou praat van wat met hulle gebeur het, is hulle weet nie waar God in het was nie. Sy goedheid was nie vir hulle beskikbaar nie, hulle het nie geweet wat hulle kon nie sien nie. En niemand was daar in alle jare om vir hulle die goedheid van God uit te wys, om vir hulle die waarheid te bring nie. Tot ek die geleentheid gehad om te sê, luister, dit is wat die woord sê, hy het julle nooit verlaat nie. God is ten alle tye daar, die goed en die swaar, die berg en die valleie, daar is nie 'n oomblik in my en jou lewe wat God nie daar is nie. Van die begin tot die einde, hy is altyd daar. Ons moet het net raak sien. En ons moet bly glo, as die woord sê God is goed, is God goed. Ek hoef nie altyd te verstaan, waardoor ek gaan, ek wil weet, maar as ek het nie verstaan nie, verander het nie God se goedheid nie. Ons moet vast bly staan in geloof, met alles in ons, dat God is goed. Al gaan jy, wie ook al, hierdie kyk, jy ken dan, jy is dalk gaan dit moeilik het, of jy ken mense, ek wil vir een ding sê, ek is hier om te bid vir jou, jy weet, stief my e-pos, of een boodskap op Facebook, waar ook al, wat ek vir kan bid, maar onthou hierdie, die woord sê God is goed, in jou omstandighede, bly goed, jy moet het net raak sien, en gryp daarna, die woord beloof jou, dat kinders van God, word nooit alleen gelos nie, dat hy is met jou, tot die einde van tyd sê dit, dat as ons aardse paas,
vir ons regte goed kan gee, die goeie goed, hoeveel te meer ons hemelse Pa. Hy wil vir jou die goeie goed gee, hy wil vir jou die regte goed gee, in jou omstandighede. Ek praat nie van financieel met julle, nee, hy wil jou gees, siel en lichaam, wil hy seën, en krag gee, maar ons moet vasthou in sy goedheid, ons kan nie twyfel in die goedheid van die almagtige Vader nie. Ek weet, ons gaan deur moeilike tye partykeer, ek weet, partykeer is swaar, ons weet nie waar die volgende geld vandaan gaan kom nie, ons weet nie waar ook my oom en Moses gekom nie, ek weet nie waar my genesing vandaan gekom nie, alle goed spoel in ons kop, en die Vader is so besig, dat ons vergeet, dat God is goed, ons vergeet om na ons te hardloop. Ek wil vandag vir jou bemoedig, reik uit na my, dat ek vir jou kan bid, maar hardloop, na die Vader sy goedheid toe. Het woord sê in Psalm 23, surely, His goodness and His mercy will follow me. En die woord follow in Hebreeus beteken pursue. So hy sê, sekerlik sal sy goedheid en my guns my najaag. Dit is nie eintlik volg nie, eintlik najaag. Sy goedheid en sy guns. Sy goedheid, sy guns sal jou najaag. Sal vir jou wees met jou wees. God is goed in alle tye. Hy het jou lief, hy wil jou vry maak. Hy wil sy goedheid vir jou wys. Maak nie saak wat sy seer of ongemak of onseker jouself nou bevind nie. Reik uit na die Vader toe, hy sal antwoord, want hy is goed. Dit kan ek getuig. Ek was ook al honger, ek was ook al arm, ek was al allerlei dinge. Nooit het sy goedheid my verlaat nie. Ek moet dit vasthou daaraan. Vader, ek seën hulle met die onderskeiding om die goedheid te sien in alle omstandighede. Om uit te reik na die Vader se goedheid toe. Goedheid beteken jy is goed. Jy sal ons nooit verlaat nie. Jy gee net goeie dinge. Jy wil ons sien, geseend en volgens, want dis waar jy koninkryk is. Seën hulle Vader, wat ook al omstandighede hulle nou hulle self bevind, of het siekte is, of seer, of financiële probleme, emotionele probleme, maak jy saak, dit waar hulle self bevind. Vader, ruk hulle uit deur die goedheid. Laat hulle die goedheid in die middel van die donker sien en uitreik daarna, sodat die hand hulle kan uittrek. Vader, ek seën hulle met die vrede van die Heilige Gees dat ons verstand te boven gaan. Dat hulle altyd die goedheid in die guns sal sien. In naam van Jesus. Mag jy geseend wees. Mag sy goedheid tasbaar raak vir julle. In Jesus naam.